1, 2, 3. Rustig. Welkom by nog 'n Storybeer storie. Luister lekker saam. Padda koning kry 'n vroutjie. In Paddaland is daar nie 'n koningin nie en daarom moet die padda koning 'n vrou kry. Daar is baie mooi en gesonde padda meisies in Paddaland. Maar die een wat met die koning trou, moenie net mooi, gesond en vriendelik wees nie. Sy moet ook vir al die ander paddas lief en goed wees. Hierdie ander paddas is die koning se werkers en hulle woon ook in Paddaland. As die koning se vrou, die koningin, lief, goed en vriendelik teenoor die werkers is, werk hulle baie beter. Dit is nie lekker om vir 'n onvriendelike koning en koningin te werk nie. Almal help dus om 'n liewe koningin vir die koning te soek. Padda koning is groot en vet. Hy eet baie graag. Wanneer hy op die rivierwal of op die visdam se wal sit en oor die hele waterland van Paddaland kyk, kom die padda meisies ook daar rond swem. Hulle kyk wie vir die koning die vetste en lekkerste naaldekoker of muskiet of enige ander goggaatjie vir ete kan bring. Hulle neem dan 'n waterlelieblaar waarop die goggaatjie sit en stoot dit versigtig oor die water voor die koning verby. Met die een padda hand hou hulle die blaar onder die water vas, terwyl hulle met die ander arm saggies en stadig verbyswem. Sodra die blaar met die kos verbydryf, vang die koning die goggaatjie daarop en eet dit. Somtyds sien hy die padda beentjies onder die blaar uitsteek as hulle so versigtig verbyswem, maar hy maak asof hy dit nie sien nie. Padda koning kan ook hard sing. Wanneer die paddakoor saans laat langs die damwal die kwak kwak lied sing, sit hy soms daar en luister na al die gekwaak. Die meisies met die fyn skril stemmetjies kwak die hoë note wanneer die koning daar naby is. Dis nou sodat hy kan hoor hoe mooi hulle sing. Hy kry dan ook sommer lus om saam te sing. Hy kwak harder as almal. Hy kwak so hard dat die bossies bewe en die muise verskrik uit hulle skuilplekke uitspring. Oupa Uil is altyd bly wanneer die koning so hard kwak, want as die muise skrik en weghardloop sonder om eers te kyk waarheen hulle gaan, hou hy hulle dop en partykeer vang hy 'n lekker vet muis. So 'n vet muis is sy lekkerste kos. Toe die maan weer groot, rond en blink skyn, kom al die viertjies van Veeland, die kabouters van Kabouterland en die nagdiertjies soos die krieke en die muise almal saam om fees te vier op die groot grasperk langs die dam in Paddaland. Natuurlik is al die paddas en die padda koning ook daar. Oral aan die takke van die bossies en bome hang die vuurvliegies hulle lanterns op, sodat dit heel nag helder lig kan wees. Al raak die maan partykeer vir 'n rukkie agter 'n wolk weg, is dit nog steeds lig genoeg. So baie lanterns is daar. Oupa Uil sit bo 'n boom. Hy bekyk die feesvierings daaronder op die gras. Hy het beloof om nie van die diertjies te vang nie, want vanaand is dit darm 'n baie spesiale fees. Die muise sing met hulle fyn piepstemmetjies. As hulle vir oupa Uil sou moes vlug, kon hulle nie aan die fees deelgeneem het nie. Terwyl die kabouters op hulle rietfluite blaas, dans die viertjies vrolik in die ronde. Hulle het hulle mooiste rokkies met die klokkies vir die geleentheid aangetrek. Die paddas hou 'n swemwedstryd en kyk wie die vinnigste kan swem en die verste kan spring. Padda koning sit op die damwal en kyk na al die vrolike speletjies, danse, sang en wedstryde. Die padda meisies kom staan in 'n groepie om die padda feeslied saam te kwak. Die krieke speel vir hulle op die viole, sodat hulle nie die wysies verkeerd moet kwak nie. Op en neer, beweeg die krieke hulle arms as hulle die strykstokkies oor hulle viole trek om die regte musiek te maak. Kwak, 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 sing die paddas. Die growwe kwake, harde kwake,
lang uitgerekte kwake, fyn skrilkwaakies en sagte kwaakies. Die hele wêreld dreun soos hulle sing. Paddakoning sien die gawe meisies wat altyd so goed vir hom sorg en baie kos vir hom bring. Hy sit en wonder watter een die beste vrou sal wees. So lekker sing hulle saam dat die koning ook begin saam kwaak. Partykeer kwaak hy sommer heeltemal verkeerd en dan wil die meisies lag. Hulle wil nie hê die koning moet sien dat hulle vir hom lag nie. Kort koes hulle so effens agter die ander paddas as hulle die lag nie meer kan keer nie. Penny Padda staan heel voor in die koor. Sy kan nie agter iemand wegkoes nie. Een keer lag sy hard so tussen die sagte, fyn kwaakies wat sy moet sing. Paddakoning kyk lank na die vrolike klein gesiggie van Penny Padda. Sy is mooi en so vriendelik en sy lag kort, dink hy. Hoor net hoe mooi kan sy kwaak. Toe die koor klaar gekwaak is, roep die koning haar nader. En waarom het jy so gelag? Vra hy. Almal skrik en kyk bang weg. Penny Padda bly glimlag vir die koning, want sy kan sien dat hy nie kwaad is nie. Nou ja, Penny. Ag, koning, ons is vanaand so vrolik en bly en toe, sy weet nie hoe om vir die koning te sê dat hy snaaks gesing het nie. Ja, Penny? Vra die koning weer. Wat wou jy sê? Koning, jy het die lied verkeerd gekwaak en ons vra om verskoning dat ons gelag het. Asseblief, koning, sê Penny skaam. Penny, jy weet ek soek na 'n vrou. Die een wat met my trou, sal natuurlik die koningin wees. En sy mag nie vir my bang wees nie. Jy was nie bang om vir my te sê dat ek verkeerd gesing het nie. En daarom vra ek jou nou om my vrou te word. Sal jy met my trou? Penny buig baie laag voor die koning. Ja, u majesteit. Dit sal vir my 'n groot eer en 'n plesier wees om u vrou te word. Die koning vat haar aan haar hand en gee vir haar 'n pragtige ring. Toe kwaak hy baie hard sodat almal wat daar ronddans kan luister na wat hy vir hulle wil sê. Vriende, sê hy en hou sy hand omhoog. Vriende, vanaand is 'n vrolike aand. En nou voordat die maan gaan slaap en almal weer huis toe gaan, wil ek net vir julle almal sê dat ek vir Penny gevra het om my vrou te word. Almal klap hande en wens die koning en Penny geluk, en daarna sing hulle weer en maak musiek en dans. Oupa Uil is skoon dronk. So baie het sy kop in die ronde gedraai terwyl hy na die voetjies gekyk het wat so om en om draai en dans. Dis al vroegoggend, net voor die hoenders begin kraai en die son opkom, wanneer almal weer begin huis toe gaan. Penny en die koning swem saam na die pragtige paleis onder die dam. Daar sal hulle gelukkig saam woon. Fluit, ons storie is uit.